Limpopo gaan sedert verlede woensdag gebuk onder geweld. Talle betogers is reeds in hegtenis geneem en een persoon is vroeër die week doodgeskiet. So far 28 people were arrested and then they appear before magistrate court on yesterday on the 16th and then the case was postponed to the 30th month in Mokopane regional court and the situation at this stage is still tense but the police are still monitoring it. Swak dienslewering is 'n doring in inwoners se vlees. Allegations of corruption, allegations of mismanagement of resources of the municipality, allegations of, or even the roads, they are complaining about the internal roads of the municipality. Die gemeenskap is veral bekommerd oor die gebrek aan water en die swak infrastruktuur. Die een deel van die dorpsgebied het in die dag nie water nie en 'n ander deel het water. In die nag word dit weer omgeswaai dat die deel wat in die dag nie water het nie, het dan 'n bietjie water, maar dit kom dan nou so dat in al die gebiede, byvoorbeeld in Golfpark, wat 'n baie prominente dorpsgebied is van ons, nie partykeer water het nie. Hierdie ding het al begin in September maand en dit het nog tot vandag toe nog nie verbeter nie. Matabata sê alle klagtes gaan ondersoek word, maar geen munisipale amptenare sal vereers geskors word nie. Gerard Pretorius, E-nuus, Mokgopong.